Ek rekord. Okay. So, hoekom? Ja. Want dit nie vir ander mense wys nie. So hierdie is embarrassing vir my. Okay. Stroombane. Goed. Nou stroombane is 'n skoolstelsel. Okay? In hierdie skoolstelsel het jy 'n paar goeders. Jy het eerstens jou selle. En jou selle is jou huis. Okay? En jou huis is waar jy jou energie vandaan kry. En ons gaan hierso praat van toebroodjies. En ek het gesê in my kop is hierdie toebroodjies Nutella toebroodjies, want kan nie aan iets lekkerders dink as dit nie. Of, nuwe favourite, 'n vars gebakte cherry bakery bun, nee, maar daar met die wit poeiertjies op, baie botter, biltong, sout. Julle, ek sal soos goeders verkoop daarvoor. Okay, goed, toebroodjies. Biltong toebroodjie. Okay. Dan het ons weerstande, resistors, en dit is jou periodes. Okay, so jou weerstande, jou resistors is jou periodes, en dit neem energie. Okay, of dit neem toebroodjies. Dan het jy die ammeter. Ammeter is, okay, ammeter, ja. En dit is register. En dit tel mannetjies. Daar is 'n lading mannetjie. Okay, so ammeter is 'n registerperiode en hy tel die mannetjies. Dan het ons 'n voltmeter. En 'n voltmeter is juffrou Forsie. Hoekom is dit juffrou Forsie? Die juffrou met die hart, want sy, as jy 'n probleem het of enige issues, dan gaan jy na haar toe. En sy sal jou help so ver as wat sy kan. Okay. En wat doen sy? Sy check jou energie levels. Is jy alright? Sy check jou energie levels. Dan het ons nog iets? Weerstande, selle, ammeter, voltmeter, gloeilamp is dieselfde as 'n weerstand. Ek dink dis wat ons het op hierdie stadium van die geveg. Ons gaan later nog iets bykry. Okay? Dan het ons twee soorte stroombane. Ons het 'n serie stroombaan en ons het 'n parallel stroombaan. Okay. En met serie en parallel bedoel ek die weerstand is in serie en parallel, nie die batterye nie. Okay, so, in ons serie stroombaan, ek hou hierdie baie eenvoudig vir nou eers, het ons jou huis, dan het ons 'n ammeter hier, en dan het jy twee periodes vir die dag, en dan gaan jy terug huis toe. Okay, en kom ons sê hierdie twee periodes is LO en wiskunde. Okay? Of 'n ander skoolstelsel vanaf graad 10 het jy 'n keuse in jou periodes wat jy gaan neem. LO of wiskunde. Okay. Dan het jy nou vir my hierso ten minste 2 highlighters uit. Okay? Eerstens gaan ek kyk na die mannetjies. Hoe die mannetjies loop. Waar loop hulle? Okay? Hierso loop die mannetjies uit by die huis. En kom ons sê by die huis het hulle gekry 10 toebroodjies. 10 volt is 10 toebroodjies per mannetjie. Al die mannetjies is presies dieselfde grootte, dieselfde look, dieselfde huis, dieselfde alles. Okay. So hier so loop die mannetjies uit, nou gaan hulle deur register. Is register enigstens moeite? Glad nie. Gaan in, sê weer, hange wie jou registreer is. True. Okay, maar dit behoort nie moeite te wees. Jy gaan in, hulle bid vir jou, hulle sê vir jou wat is die reëls en die dinge vir die dag, al gaan jy uit. So hulle tel dit, wie sal check. So dit is wat 'n ammeter doen, hy check. Okay, dan gaan jy almal gaan nadeer en dan kom jy by periodes. Nou voordat jy na LO toe gaan, dan is daar 'n juffrou met die hart wat check. Hoeveel toebroodjies het jy daar voordat jy LO toe gaan?
Hoeveel toebroodjies het jy? 10 toebroodjies. En nog niks geëet nie, want nog niks was moeite nie. Okay, dit is 'n lekker registerrekening. Okay, so jy gaan dan deur LO, dan het jy 'n bietjie toebroodjies geëet, ek gaan nou daarby kom, maar almal gaan deur LO, almal gaan deur wiskunde, en jy gaan terug huis toe en bewaar jou siel as jy terugkom by die huis met kosbroodjies in jou kosblik, want dan sal jy môre jou eie toebroodjies pak. Het ek daai deel ook vir julle vertel? Nie vir julle vertel nie? So, my ma is 'n Duitser, en ek kan nie Duits praat nie, en sy is net 'n no-nonsense mens. So byvoorbeeld graad 1, ek weet nie of julle kan onthou nie, maar graad 1, soos jy mag nie bubbles gehad het, girls, soos jou hare moes so reguit plat gewees het. Was julle ooit in daai fase? Soos geen bubbles nie. En my ma gee nie om nie, vir son maak jy hare vas, en toe kla ek oor my bubbles in my hare, en toe van graad 1 af moet ek my eie hare vasmaak. Maar my het net gesê, as jy kla oor hoe ek het doen, toe ook kla ek oor, ek kom van 'n plaas af, en ons het 'n vrou gehad wat elke dag plaasbrood gebak het, 'n plaasbotter en alles, maar dit was my embarrassing, want ek wil Nutella toebroodjies hê, soos ander maatjies. My ma het sê die botter so gesny, dit lyk soos kaas, jy dink jy het kaas met die toebroodjie, want dan is dit botter. En dan my ma se brood het ook soos, jy weet, soos as jy die sny gaan so, dan straai, sy kon dit nie minder, sy gee nog steeds net nie om nie. Anyway, so, toe het ek ook ergens geklaar met toebroodjies, of ek nie met toebroodjies geëet nie, dan het ek het agter my kosblik weggesteek, en dan kla ek by die juffrou, sê ek, juffrou, in graad 1, my ma het my kos ingepak vandag nie. En dan sê juffrou sê, so maatjies wat hulle broodjies sal deel met Charlotte, en dan deel maatjies hulle Nutella toebroodjies met my, en hulle chips, en hulle goed, ons het geen sweets in die huis opgehad, en growing up, ons sweets was gewees dadels met yoghurt om, of neute met yoghurt om. Nee, kry julle my jammer, hierdie is regtig erg, soos ek jok nou nie eers nie. Geen koeldrank in die huis nie, niks nie. Anyway, so dan deel maatjies hulle kosblikke met my, anyway, dan kom ek by die huis, dan is my ma soos, hoekom het jy nie jou brood geëet nie? Soos, ek het vergeet, of dit is lekker nie, of wat ook al, en toe van graad 1 af soos ek my eie kosblikke ook pak, want toe kom sal my ma die moeite doen om te pak as, ek het nie eet nie, wat ek alles verstaan. Anyway, so bewaar jou siel as jy by die huis kom met toebroodjies. So al die toebroodjies moet opwees as jy by die huis kom. As jy met my. Okay, ciao. Goed, dan gaan jy weer uit met 10 toebroodjies, eet 'n bietjie, gaan terug met niks. Gaat. Okay. So nou dink jy, okay, jy het 10 toebroodjies vir die dag. Jy moet hulle opdeel. Jy gaan nie Even Stevens opdeel nie. Want LO en wiskunde is definitief nie ewe moeilik nie. Die een verg meer energie as die ander ene. So jy gaan hulle dalk opsplit, nou ek weet nie wat julle voorkere nie, maar ek dink julle gaan hom opsplit dat wiskunde 'n bietjie meer vat as wat LO vat, né? Goed. So jou toebroodjies, ander kleur highlighters, jou energie gaan jy opsplit, 'n bietjie soontoe en 'n bietjie soontoe. En hoe jy gaan dit opsplit, kom ons maak sommer nou getalle op. So kom ons sê jy vir wiskunde gaan jy 3 toebroodjies eet. Ag, vir wiskunde vir LO en vir wiskunde gaan jy 7 toebroodjies eet. Kon sê my ma is 'n baie liefdevolle vrou. Ek het oorleef. I'm fine. Ek het geen skaars nie. Duidelik. Okay. Goed, so. As ons nou hier stap en jy kom hier, juffrou Forsier, check jou energie levels. So sien jy daar 10. Hoeveel energie gaan jy daar na die tyd hê? Jy gaan hê 7. Hoekom? Want daar het jy 3 geëet. So wat doen 'n voltmeter? 'n Voltmeter meet die potensiaal verskil. So daai voltmeter gaan lees 3 volts, want die verskil in die energievlakke is 3. Okay, dan loop jy verder. Voor wiskunde krap sy wragtig weer in jou sak. Hoeveel toebroodjies het jy daar? 7. Na wiskunde hoeveel toebroodjies het jy? Niks, want jy gaan terug huis toe waar jy nog kry. So daai voltmeter lees 7 volts. Hoekom? Want die potensiaal verskil is 7 volts. Chop. Okay. Is almal met my? Het iemand 'n vraag gestel? Goed. Lekker toebroodjies. Heerlik. Okay, goed. Nou kyk ons hier na 'n parallelle stroombaan. Onthou hierdie is 'n eenvoudige stroombaan en julle stroombane gaan 'n mengelmoes van die twee wees. Hierdie is net die basiese konsep wat jy moet verstaan. Okay, hier stap die mannetjies.
almal gaan daar die register, want jy moet jou naam aftik, en dan kom jy hier, en dan het jy 'n keuse. Okay? Jy kan of LO toe gaan, en dan terug huis toe, LO en dan terug huis toe, of jy gaan wiskunde, en dan terug huis toe. Maar jy kan nie gaan LO, en dan teen die stroom wiskunde, en dan hoe werk het. Okay, so jy het letterlik net een vak waarvoor jy skool toe gaan daai dag. So jy het dan 'n keuse, of soontoe, of soontoe. En dan kom al die maatjies hier by mekaar, en hulle stap terug huis toe, waar hulle nog toebroodjies kry. So wat gaan hier in 'n parallelle stroombaan gebeur? Die stroom, die mannetjies gaan opsplit. Okay? Dan soos wie jy het 10 toebroodjies. Nou loop jy hier, Het ek al begin vra vandag? Ek het. Cameron, watter een kies jy? LO of wiskunde? Okay, so hier loop jy LO toe. Hoeveel toebroodjies het jy voor LO? Hoeveel het jy na LO? Nee, nou my luister nie. Hoeveel het jy? Waartoe gaan jy na LO? Jy gaan huis toe en bewaar jou siel. Jy gaan 0 oor hê. Want as jy huis toe gaan, dat jy 0 toebroodjies oor. Okay, so vir daai takkie gebruik jy 10 toebroodjies. Okay, nou vra ek iemand anders, let nou mooi op. Ek vra nie weer vir Cameron. Okay, maar wat as jy wiskunde toe gaan nie? Want Cameron het gekies LO. So vir die res van sy lewe gaan Cameron LO toe. Okay? En dan gaan nog steeds 'n matrieksertifikaat kry en nog steeds kan die universiteit toe gaan en wat hy wil. Maar, sorry Lenay, jy kies wiskunde. So vir die res van jou lewe doen jy wiskunde. Okay. So, voordat jy by wiskunde aankom, hoeveel toebroodjies het jy? En na wiskunde? 0. Hoekom? Want jy gaan terug huis gaan. So sy gebruik 10 toebroodjies daar. Want dit is 'n ander lading wat daardeur gaan. Okay. So wat ons sien hierso is weerstande in parallel gebruik dieselfde hoeveelheid toebroodjies, want die ladings is verskillende ladings. So hierdie mannetjies wat hierdie kant toe gaan, gebruik 10 toebroodjies. Hoekom? Want hulle gaan reg uit huis toe. En hierdie mannetjies wat hier gaan, gebruik 10 toebroodjies en hulle gaan reg uit huis toe. Is julle met my? Louis, is jy met my? Ja. Verstaan jy wat ek sê hierso? Gedeeltelik, ja. Oeh, wat ek jou verloor. Nee, dit is 'n bietjie confusing vir my. Maar Okay, maar stap met jou mannetjie, stap met jou pen, gaan so. Dan vra jy vir jouself, hoeveel toebroodjies het hy daar? Hoeveel toebroodjies het hy daar? Waartoe gaan hy dan nou? Sharp? Okay. So wat ons hierso het is dat vir 'n serie stroombaan is die stroom, die totale stroom is die stroom oral dieselfde. So menende daai 1 en 2 is as jy die ammeter op 'n ander plek sit en 'n ander plek sit en 'n ander plek sit, gaan die stroom oral dieselfde wees, maar die totale walts gaan opsplit. Daai totale walts split op soontoe en soontoe. So gaan sê die walts is die walts van LO plus die walts van wiskunde. So die totale walts het opgesplit. Hy's 'n potensiaalverdeler. En as jy kyk na 'n parallelle stroombaan, sien ons daar dat die stroom deel op. So die stroom, die totale stroom daar split op soontoe en soontoe, so dit is die stroom van LO plus die stroom van wiskunde. Waar die walts is hierso dieselfde in parallel. So die totale walts daar is die walts wat na LO toe gaan, is die walts wat na wiskunde toe gaan. Chop? Okay, goed. Volgende gedeelte wat julle eintlik al laas jaar gedoen het, maar dit mag dalk oor jou kop gegaan het, ek weet nie, is as ons sê walts, dan sê ek vir jou elkeen kry 10 toebroodjies of ek het vir jou gesê dis hulle energie. Maar waarin meet ons energie? Watter eenheid meet ons energie? Joules. So daai 10 volts wat ons daar sê, is 10 joules energie per mannetjie. Dit gee vir jou 10 volts.
Okay, so as iets sê 10 volts, dan beteken dit 10 joules energie per lading. Per mannetjie. Mannetjie is 'n lading. Waar is ek hierso? Dis wat ek vir julle wou bysit hier. E lading is 'n mannetjie. Okay. Ek dink of ek vir julle nou nog iets daarso moet sê. Ek dink nie op hierdie stadium van die geveg hoef ek nie. Nee, ek wil nog een ding sê, nog 'n laaste ding sê, is as ons sê daai ammeter meet 5 ampere. Wat beteken dit as ons sê hy is 5 ampere? Ja? Dan beteken dit is 5 mannetjies, 5 lading per 1 sekond. Okay, so in 1 sekonde gaan daar 5 ladings, 5 mannetjies verby. Okay, beteken dit daar's net 5 mannetjies in die hele stroombaan? Nee. Okay, daar kan 100.000 miljoen wees, we don't know, maar net per sekonde beweeg daar soveel deur daai draadjie. Okay, goed. Nou is ek by julle eerste bladsy. Hoe laat lê die klok? Julle kan nie onthou nie? 7. Okay, kom ons gaan vinnig deur letterlik die eerste bladsy, dan gaan ek op praat. Okay. Elektriese stroombane. Okay, so ons het ladings wat beweeg. Okay. Nou jy kry verskillende soorte ladings wat beweeg. Daar is die Engelse een. Oh my word. Doen my lang. Daar is die Engelse een. Hy het nog net baie lelik boaan vir jou geskryf hoor. Het jy en waar het jy notas gemaak? Op die bladsy? Ja. Wil jy foto neem van jou notas? Wil jy foto neem van jou notas? Of verkies jy kort nie se notas? Okay. Hierdie ladings wat beweeg, ons het 'n klomp verskillende soorte ladings. Ladings beteken nie noodwendig elektrone nie. In stroombane, vaste stowwe wat ons het, is dit elektrone wat beweeg. Okay? Maar ons kry ook in vloeistowwe. Baie keer dan sal hulle sê vir jou, jy kan 'n stroombaan voltooi met 'n suurlemoen. Okay? Of jy kan stroombaan deur water sit en dan sjok jy in die water. Okay, so in water en vloeistowwe is daar ook ladings wat beweeg, maar dis nie elektrone nie, dit is ione wat beweeg. Soos byvoorbeeld 'n hidroksied ioon of 'n koper ioon. Jo, hier het jy nou soos 'n riller van 'n flashback na chemie wat ons nog glad nie gedoen het die jaar nie. Hierna kom geen nie. Sê jy? Sê geskiedenis wat jy nie wil onthou nie. Nee. Ek onthou nie die geskiedenis. Jy moet vinnig gaan hersien. Okay, goed. En dan in gasse is daar ook ladings wat beweeg, positiewe en negatiewe ione. Klein gasse wat beweeg is byvoorbeeld waterstof-ione wat beweeg of stikstof-ione wat beweeg of helium wat beweeg, maar dan sit nou die volle helium molekule wat geioniseer word, maar inligting wat julle nie hoef te weet nie. Okay, goed, dan kry ons is nou in stroombane, so ons gaan meestal kyk na, hierso na vaste stowwe, na elektrone wat beweeg, maar ons kyk eintlik na die positiewe gedeeltjies wat beweeg, nie die elektrone wat beweeg nie, en ons noem dit konvensionele stroomrigting, wat jy geleer het in graad 8. Wat is konvensionele stroomrigting? Dis die vloei van positiewe ladings, vanaf die positiewe na die negatiewe pool van 'n sel in die stroombaan. Okay, en wanneer kan jy 'n stroom hê wat vloei? Jy het letterlik net 2 vereistes. Jy het nodig 'n bron van energie waar die ladings hulle energie vandaan kry en hulle stroombaan toe is. As die stroombaan oop is, dan gaan daar nie 'n stroom vloei nie. So jy het net 2 vereistes vir 'n stroom om te vloei. Jy hoef nie 'n weerstand te hê nie, jy hoef nie 'n skakelaar te hê nie, jy hoef nie 'n gloeilamp te hê nie, jy hoef nie 'n ammeter te hê nie. Jy hoef net 'n sel te hê of ergens waar hulle energie vandaan kry in 'n geslote stelsel. Okay. En dan die simbole van die komponente.
Daarso is jy ken weet like 'n gloeilamp, 'n voltmeter, 'n ammeter, 'n weerstand, dan 'n verstelbare weerstand gaan bietjie later in hierdie hoofstuk belangrik wees. So daar's net so 'n pyltjie deur hom en hy word genoem 'n rheostat. Is sy fancy naam, 'n rheostat. Okay, en dan hierdie motortjie gebruik ons nie eintlik nie. Maar dit is soos 'n elektriese motortjie wat jy het in jou waier of jou whatever. Ja. So daar by die magnete, toe dit moes gaan van die noordpool na die suidpool. Maar dit soos okay. Ons is nou nie by noord of suid nie. Okay. Goed, en daar is jou battery wat jy moet weet hoe hy lyk. Die lang streepie is die positief, die kort streepie is die negatief. So iemand wat die mekaar raak met positief en wat sê is positief, wat sê is negatief. Nee. Okay. Goed. So, wat jou huiswerk is, glad nie baie nie, is op, ek het gesien of ek dit hier ingesit het. Ja. Is op bladsy waar het ek dit gesit? Ek het uitgehaal. Ek het dit vragies uitgehaal. Wat sê jy? Niks nie? Nee, bly sê ons verstaan. Maar verstaan julle regtig erg? Julle skryf môre na ander toets, ja. Vir 30 punte? 20 punte. Dan? Oor die ander nou 30 punte. Okay. Al wat jou huiswerk is vir my asseblief is bladsy 10 vraag 10. Bladsy 10 vraag 10. Dis belaglik maklik, is 'n multiple choice vraag.